Kersfees is 'n tyd van feesvier, saamkom, familie, lag en vrede. Dis ook 'n tyd van tradisies. Maar Dani, ek verstaan nie hoekom het ons Kersfees hierdie jaar by ons op die plaas aan. Wat is tradisie, jy weet? Kersfees op die plaas? En tradisies wat nie gebuig of gebreek kan word nie, kan veroorsaak dat Kersfees propvol spanning is. Ons weet dis jou eerste Kersfees as 'n vindervalt en ons moes nou nie 'n floppie hê nie.